Hi julle, welkom by Kook in Afrikaans. Kersfees is om die draai en ek wil vir jou wys hoe om 'n lekker pampoentert te maak vir Kersfees. So kom, laat ons kook. Jy gaan 3 koppies vars pampoen benodig wat in kleiner blokkies gesny is en dan gaan jy dit in warm water laat kook tot dit gaar is. Nadat die pampoen gekook is, sit dit eenkant sodat dit kan afkoel. Nou in 'n lekker groot mengbak gaan jy 'n halwe koppie sagte botter benodig, koppie bruin suiker, 3 eiers en dan gaan jy hierdie saamklits tot lig geel. Sit dit eenkant en dan gaan ons die pampoen verwerk met 'n voedselverwerker en pols tot dit in 'n puree verander. Skep jou pampoen nou in die ander mengsel en dan gaan jy dit net lekker rofweg deurwerk. Sif nou omtrent 100 ml koekmeel by, 1 eetlepel bakpoeier, 1 teelepel sout en 2.5 ml gemaalde kaneel. Sif dit nou in jou mengsel en dan gaan jy dit invou. Spuit jou bak met 'n bietjie sprei en koek of botter en dan gaan jy jou pampoenmengsel daarin gooi. Stel jou oond op 180 grade en dan gaan jy met die oond druk vir 30 minute. En daar het jy dit nou, pampoentert vir Kersfees. Dit proe amper soos pudding en soos nog. Geseënde Kersfees vir almal en ek hoop julle het 'n lekker dag. Groete by die huis en sien volgende keer.